Hi julle, hi die van Stencil Worksie. Ek het gaan vandag vir julle wys hoe om 'n T-hemp te stencil en hoe om op materiaal te verf met chalk paint. Dis 'n vraag wat ek nogal baie kry omdat ek self baie lief is om dit te doen. Mense wat my ken weet ek dra altyd T-hemde met wat ek self geverf het. So vandag wil ek vir julle wys hoe maklik dit is om enige T-hemp of selfs tafelloper te vat en dit persoonlik te maak vir iemand. Nou goed, ek het 'n paar T-hemde gekoop. Die hele een ding is net sorg dat dit 'n goeie kwaliteit T-hemp is. Ek het hierdie T-hemde gekoop en toe het ek net op my chalk paint wat ek afgewater het ek dit geverf tot min of meer waar ek het wou gehad het. So goed, kom ons begin dan nou. Die belangrikste is die plasing van waar jy jou stensel gaan wil sit. Maar dan asseblief onthou, dit kan die gaan deurslaan. So moenie 'n boboe maak en nie. Ek het sommer dis sommer 'n kartonboks wat gesny is en dan ek het besluit om weer 'n Frida te doen, maar hierdie keer meer in kleur. Omdat dit op wit is, wou ek nie net 'n silhouet doen nie. So ek het besluit ons doen hom vandag in kleur. So die belangrikste is om jou plasing reg te kry. Ek is nie iemand wat regtig meet nie. Ons gooi hom soos wat hy kom. So ek het hierdie ene is omtrent so sal ek sê 4 vingers van jou onderkant van jou kraaggedeelte of omboorsel. So ek werk hom so bietjie. Ek het besluit ek gaan hom 'n bietjie afverskuif. So en min of meer in die middel. So dan moet jy nou net sorg dat jou middels, jou karton daarom ook nou net so is, dat jou stensel nêrens afhang nie. Goed, wanneer jy hom dan nou geplaas het, dan is dit altyd maar beter om hom vas te sit met sommer painter's tape. Maar omdat ek in kleure gaan werk, gaan ek sekere dele aftape wat ek nie wil hê die kleure moet oorloop nie. Ok, soos julle nou weet, hierdie het ek baie meer van jou blauwe en jou turquoise gebruik, so ek gaan in die selle kleur stakkerings bly, net verskillende dieptes, maar dan het ek toch besluit, die blomme wil ek nie een kleur hê nie, so ek gaan 'n bietjie pink daar inbring. So die kleure wat ek gebruik in ons Victoria reeks is die Notre Dame en die Louvre, dis altyd baie lekker ryk kleure. Dan in die blauwe gaan ek Blue Daisy gebruik, wat ook dis in ons garden reeks. Dan in ons, nog een van ons garden reeks kleure is Orchid. Dit het ek gebruik om die T-hemp mee te kleur. So, en dan Far Far Away is ook gebruik, so ek gaan hom ook gebruik. Dit is deel van vintage carousel. Dit is deel van die Vintage Carousel Collection. En dan het ek Hibiscus en Cosmos, wat ook al twee van die Garden Collection is. En dan, groot deel, soos jy hare, wat normaalweg, soos jy kan sien, redelik solied is, het ek besluit, dit moet 'n redelike donker kleur wees. En ek was gelukkig om een van die eerste potte van ons splinter nuwe Forget Me Not te kry. Dis 'n lieflike amper denim kleur blou. Die kleur is al verkrygbaar by al ons stockists en ek gaan hom gebruik om half die silhouet gedeelte dan nou te doen. Ja, so kom ons begin dan nou. En soos ek sê, ek gaan begin met die donkerder deel. So wat ek nou moet doen is, ek wil nou die blomgedeeltes, wil ek nou nie noodwendig donkerblou hê nie, so ek moet hulle aftap, sodat ek nie oor hulle, dat die blom nou nie pink en blou en verskeidenheid van kleure die mekaar het nie. So, dan sit nou maar net wat jy al daai moet toemaak, al die dele waar jy nou gaan raak aan waar jy gaan verf.
So goed, daai is dan nou toe. En nou gaan ek die begin met die donkerste kleur. Dit is dan nou die Forget Me Not, ons splinternieuwe kleur van Calamy. En ek gaan hom gebruik om die silhouet gedeelte te doen. Nou, allemaal weet al by die tyd dat met stencils, hoe minder verf jy het, hoe beter. So jy kan nou ergens om een bykie afkap en dan gaan ek nou begin en ek gaan hom net so bykie dab. Haar nek gedeelte. Nou dis nou weer waar jy gaan moet inkom en maak dat jy nou nie die dele doen wat jy nou nie donker wil hê nie. So ek gaan haar net so bietjie so doen. Ek wil ook nie haar oorbelle met die donker doen nie. So daar sy. Om so lief te kry, kan jy hom nou meer as een keer opdoen. Jy kan oorals waar hy, waar jy sien as hy een bykie vir jou te lig, kan jy dan nou net ingaan. Ek is nie te bekommerd dat hy heeltemal so lief moet wees nie. So vir my is hierdie heel voldoende soos wat hy nou is. Goed, nou wil ek die volgende ding wat ek gaan doen, is om nou te begin by die blomme. Nou wat ek met hierdie blomme wil doen, is ek gaan verskillende kleure doen. So ek gaan type die verskillende kleure wat ek wil doen. So ek, daar is ook nou nie rarig een manier wat jy nou kan sê, maar dit is nou, hierdie is nou die een blom en daar is die ander blom. Hierdie is maar een speel effect. Goed, en dan het ek gedink om nou te begin met die pinke. Die pinke wat ek gebruik is die Garden Collections Cosmos, sowel as die Hibiscus. So ek gaan een bykie speel met donker en lig. En wat ek gewoonlik doen, onthou altyd om jou chalkpaint bykie te skit voor jy het oopmaak. Ek laat altyd dit in my dekselkie ingaan, is makkeliker om uit dit uit te werk. Daar het jy nou klaar al een bykie, wat ek dan nou net gaan. En dan gaan ek begin en hier gaan ek nou pink maak. Aftrek, dat jy nou nie jou stencil breek in die proces nie. Dan nou my volgende kleur wat ek gaan vat. Kom ons kyk. Dan kan ek nou een bykie hierdie groter. Kom ons kyk.
die trikjes te dinge so net reg geplak te kry. Goed, nou daai ene wil ek nou 'n bietjie gaan met die en ek amper sê hierdie verskriklike onchit. Maar die rede hoekom ek hom gevat is, ek gaan hom bietjie ligter maak ook. Gaan net eers begin met sy byskou kleed. En dan, wat baie mooi saam met hom gaan is om hom een bietjie ligter te maak, is die Far Far Away. Wat deel is van die Victorian Carousel reeks, so ek gaan hom een bietjie dan nou ligter maak hiermee. Twee kleren meng verskriklik lekker saam. En dit is wat die lekkerste is van ons, van die Color Me verwe, is al die kleren werksaam. Wil ek net weer die donker pink vat van haar lippe. En dan natuurlik moet ons haar kleren doen. So ek gaan nou met die kleren hierdie ding het ek besluit om die Louvre van die Victorian Collection te gebruik. Want is so bietjie gaan die vlug. Nou gaan ek julle die reveal doen. Laat ons kyk hoe is dit as hy heel te mal nou 100% klaar is.
En daar sy. Daar is Frida in al haar glorie met verskillende chalk paints gedoen. En nou gaan ek vir julle wys wat doen jy ten opsigte van die seal. Want dis 'n vraag wat ek kry, maar gaan hy nie uitwas nie. Julle het almal my T-hemp gesien wat ek aan het. Hierdie T-hemp is al 2 jaar oud. Hy word gereeld gewas, ek dra dit baie. So, as jy hom reg seal, en dit is basis net stryk, gaan jy nie sukkel met, ja, dat jou, dat hy gaan uitwas nie. Goed, so kom ons gaan na die seal deel toe. Nou gaan ons hom seal. Nou, hierdie is die regte kant, so al wat jy doen is jy flip jou T-hemp, laat jou prentjie nou in die binnenkant. Dan sit jy hom, nou vat jy 'n handdoek, ek het hierdie handdoek sommer opgevou, jy druk hom, laat hy basis nou jou prent op die handdoek rus. Is gewone uister, geen stoom. En dan al wat jy doen is jy gee hom agter in stryk. En maak seker jy stryk die hele ding in. Dit gaan dalk partykeer beteken jy moet hom 'n bietjie jy moet kyk waar jy dalk. Goed. En dan al wat jy doen is jy stryk hom en jy gaan 'n paar keer oor. Goed, en as jy nou voel, hy is lekker ingestryk, wat jy dan doen, is jy flip hom weer terug, en dan hou ek daarvan om hom net half toe, soos die ou mense gepraat het, te pres met 'n lappie oor. So, dan stryk ek hom aan die voorkant ook in, kan jy nou rarig gaan stryk as jy wil. Ek is nie juist die stryk type nie, maar vir my craft sal ek stryk. En daar is hy. Daar is hy. Jy sal kan hom voel, hy gaan in die begin growwerig wees, maar so, jy kan hom nou was in jou wasmasjien. Jy kan hom handwas as jy wil. Jy kan nou selfs nog bo oor die verf ook gaan wat hom nou ordentlik set en dan kan jy hom nou was soos gewoonlik. Hoe meer hy gewas word, hoe sagter word hy en word hy soos die T-hemp wat ek al het. So ek hoop dit help julle. Ek sal vir julle 'n paar idees wys wat jy nog kan doen. Jy kan enige materiaal verf met ons Calamie chalk paint. Nou goed, en daar het julle dit. Ek het hier 'n ander T-hemp wat ek ook gedoen het. Ek het hom nou 2 kleure gebruik waar hierdie een mos nou die multicolor ene is. Dan hierdie is 'n denim baadjie waar ek ook net die wit gebruik het. Op afhangend van watter materiaal jy gebruik gaan jou chalk paint 'n ander tipe tekstuur hê. Op die denim is hy baie meer glad as wat hy byvoorbeeld op die T-hemp wat van katoen gemaak is. Hierdie is dan ook dan 'n tafelloper wat ek strepe geverf het sowel as die stenselwerk opgedoen is. Hierdie is nou weer 'n baie sagter afwerking, maar dis ook 'n grower materiaal. So afhangend van jou materiaal gaan jy verskillende tekstuur kry op jou stenselwerk en dis so maklik soos dit om iets vir iemand te maak wat persoonlik is, wat nie 'n gekoopte item is waarvan 20 op 'n rak is nie. So al hierdie goed is maklik om te maak ook vir Kersgeskenke. Okay ouens, ek hoop julle geniet dit en gebruik
hierdie voorbeelde om self vir julle te maak. Lekker dag, bye bye.